Met die bokke in New Zealand aan die veg vir die wêreldbeker, kook Pasella Woensdag in Egma oor die styl. Paul maak reg vir trek en span die osse voor sy wa in. Ons geniet die mooi van Bloemfontein saam met mevrou Dowe SA, Vicki, Fourie. Wys julle hoe pragtig Charlene op haar troue gelyk het en bekyk 'n avontuurplaas buite Kaapstad. Pasella, trotse bok ondersteuners, Woensdag 7:30 SABC 2. Hallo, ek is John de Villiers en maak seker julle kyk Pasella.